Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor hoop. Hoop in 'n moeilike tyd, hoop in 'n situasie wanneer alles verkeerd gaan en jy verkeerde dinge hoor en sien. Hoe behou 'n ou hoop? Romeine 8:28 is een van die verse wat ons verskriklik baie kan help. Hy sê, en ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat hom lief het, hulle wat geroep is, volgens sy doel vir hulle lewe. Want God het hulle reeds vooruit geken en hy het hulle aangewys om net so sy seun te word. Op hierdie manier sal Christus Jesus die oudste seun wees, omring deur baie broers en susters. Ek dink ons almal het al hierdie versie iewers gehoor. God laat alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het of wat deur hom geroep is. En het is 'n ongelooflike opbouende versie, nê? Die gedagte, alles wat gebeur is okay, alles kan ten goede meewerk. Daar gaan iets moois uit hierdie lelike situasie uitkom. Maar ons moet die res van die versie ook lees. Hy sê, alles gebeur om ons te vorm, om meer soos Jesus te wees, sodat hy die hoofbroer, die oudste broer kan wees, omring deur baie broers en susters. Hoe het Jesus alles geword wat Jesus geword het? Ja, hy is deur 'n kruis. Ja, hy is deur vervolging. Hy is baie gespot, hy is geslaan. Hier is die probleem, nê? Ons wil soos Jesus word, op die water loop, die brood vermeerder, die dooies opwek. Ons wil die kruis toe gaan nie. Nee, ons wil nie die prys betaal nie. Ons wil nie gehoorsaam wees tot die dood toe nie. Weet jy, behou ek en jy hoop, en dit is die manier van, ek weet alles werk ten goede mee, om my meer soos Jesus te maak. Nie om my meer gemaklik te maak, meer selfsugtig te maak, meer selfgesentreerd te maak. Nee, alles werk ten goede mee, om my meer soos Jesus te maak. En dan het ek 'n lewe van betekenis, 'n lewe wat verskil maak, 'n lewe wat 'n impak lewer op my medemens. Kom ek en jy bid en vra, Here, laat die werk voortgaan. Laat alles ten goede meewerk in my lewe om meer soos Jesus te word. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die mooi belofte. Alles kan ten goede meewerk in my lewe. Alles kan vir my goed wees. Alles kan vir my mooi wees. Alles kan vir my mooi uitwerk om meer soos Jesus te word. Here, help ons om te weet ek leef met 'n doel. Daar's 'n groter purpose as my gemak. Daar's 'n groter doel as my selfsug. Daar's 'n groter doel as my verryking. En dit is dat ek meer word soos Jesus. 'N diensknegt. 'N mens wat leef om ander mense te beïnvloed met die liefde van die Vader. Dankie daarvoor, Here. Verander ons. Laat U wil geskied. Soos gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.